Ek is Jan Plessis van die Mosselbaai Advertiser. Ons staan hier so by die Vidamed Hospitaal waar die 68-jarige Alwyn Huysamen sy familie by mekaar gekom het om ons te verwelkom nadat hy 55 dae in die hospitaal was met COVID-19. Alwyn is 11 uur Vrydag 4 September ontslaan en sy familie was daar om dit saam met hom te kan vier. Malk. Malk. Ik wil ons geef eer aan God dat jij samen met ons is. Ik zeg baie dank. 1, 2, 3, Halleluja! Hallo Elana. Dank u. Alwyn, jy het my doel gewig vir hom. Wel, dit is die COVID oorwinnaar survivor van 2020, my daddy Alwyn Huysamen, hy is 68 jaar oud. Ek wil net vir almal sê dankie vir al die gebeure en ja, al die bystand en alles. Ons familie, ons gesinne, Maritza en Swakopmund, wat nie kan wees vandag nie, my suster, sy is 44 en dan ek tel Jessica en my man Rian, waar sy daar aan die kant is hy. En my twee seentjies. Ik wil net sê, baie dankie vir almal se gebeure en my ma Andri, hy Huysamen. Ja, dankie vir almal. Dankie. Amen. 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 Ik wil baie sê. Ja, ik wil net die Here loof vir dit wat ek hier is. Dat ek nog hier staan, dat ek gespaar is vir my familie. En dat hy my hierdie tyd gedra het. Saam met die dokters wat die kennis het, die verpleegsters en almal. Me gehelp het. Dankie. Soos my pa. Ja, en dan voel jy nogal jy... Jy het nie die band, nie? Ja. Die speciale band. En dat was heel tyd positief, en ek is net so blij. Nee, hy was wonderlik, baie positief gewees altyd en vastgebyt, al was het hy altyd makkelijk gewees. En ja, dit was 'n plesier om met hom te werk. Ons wens vir hom alles van die beste. Ek dink hou hom sommer aan nou terwyl jy ry, okay, want dit was nou nogal uitputtend. Hou hom aan.